Goeiedag en welkom op die My Storie program. Op My Storie luister ons na mense se stories. Ons het 'n baie unieke storie vandag en ons het vir Botha by ons. Nick, baie welkom. Lekker om jou hier so te hê. Dankie Deon. Goeiemôre vriende en luisteraars. Ek is baie bly om hier te wees, Deon, vandag dat jy my genooi het. En ja, ek het 'n baie unieke storie waar my lewe begin het en ek hoop dit sal 'n impak hê op mense se lewensvermoë en verandering kan bring en ook kan hoopbring en genesing soos dit vir my gebring het van my kindsheid af. Nick, vertel ons net gou jou vrou. Wat is haar naam? Mens moet daarom altyd vir 'n vrou haar plek en haar eer gee daarso. My vrou is Botha en Hy is baie lief vir haar. baie lief vir haar, ons het 'n paar kinders wat ons regtig voor lief is. Nou het jy 'n bietjie brownie points gescoor. Voor ons begin gaan ek net 'n skrifgedeelte lees wat 'n bietjie van toepassing het op Nick se storie. Julle gaan nou 'n bietjie meer uitvind van waardeur Nick gegaan het, maar hierdie man het deur 'n baie moeilike lewe gegaan en hy het 'n baie diep storie. Ons sien baie uit na wat Nick met ons gaan deel, maar kom ons lees Efesiërs 6. Ek lees dit sommer vir ons. Efesiërs 6 vers 4 sê: En vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaaning soos die Here dit wil. So 'n bietjie die klem op soos die Here dit wil. Daar en ek wil ook in Spreuke vir ons nog 'n versie lees, Spreuke 19 vers 18. Behandel jou seun streng, dan is daar hoop. Maar moet jou nie te buite gaan en hom doodmaak nie. So ek dink nie ons hoef tussen die lyne te lees nie. Ek dink ons weet vandag se storie gaan oor kindermishandeling. En u sit dalk daar en in jou gemakstoel en hierdie maak dalk vir jou 'n kannetjie wurms oop, want dit bring dalk rowwe ervarings terug wat jy as 'n kind gehad het. En dalk is jy vandag in 'n plek waar jy nog nie kon vrede gevind het. Miskien ignoreer jy die gedagtes heeltemal, maar jy kon dit nooit regtig heeltemal, hoe kan ons sê, closure gekry nie. Mag die Here jou genade gee dat daar 'n bietjie genesing of totale genesing vir jou kan wees vandag. Soos ons luister na wat Nick met ons deel, mag die Heilige Gees in jou hart werk en jou vrede gee. Nick, jy het 'n baie diep storie. Jy was as kind nie net bietjie sleg behandel nie, maar jy was baie rof behandel gewees. En ek gaan sommer nou vroeg al oorgee vir jou om vir ons te vertel. Wat het gebeur? Ek dink baie kinders Deon gaan deur moeilike tye. Ek dink myne is uniek in 'n sin, maar elkeen is uniek en ek respekteer elke ou se storie. My storie is daar spesifiek vir die persoon wat miskien beleef het wat ek beleef het, om jou hoop te gee en te weet daar is dinge wat kan gebeur en jy kan by genesingsaspek uitkom. As 'n kind van geboorte af, kan jy nou nie onthou nie, maar hier van 4, 5 jaar oud af, het ek al beleef hoe ek 'n ontsettende vader gehad het, wat baie wreedaardig was. Eers toe ek begin ouer word, toe het die mishandeling begin erger word. My pa was meer toegespits op myself, maar toe het het oorgeloop aan my sissies en my broers, toe ons is 5 kinders, en 2 broers en 3 susters. So almal het maar deurgeloop. Het almal begin deurloop, maar nadat het oorgeloop na die bure toe, het oorgeloop in publiek, dit het oorgeloop, maak nie saak waar hy gaan nie, waar hierdie man was, het ek begin sien hoe hy niemand ontsien nie, nie God nie, nie mens, nie vriend, niemand, nie familie nie, en so dit was nie net met julle kinders nie, dit was in werk en in sy gewone lewe was dit was daar, ja, dit was absoluut 'n gedragspatroon wat begin ontwikkel het, en as 'n kind verstaan nie gedragspatroon nie, want jy probeer karakter gebou word deur jou ouers, wat jy moet lei, presies wat hy gelees het in opvoeding, om die lewe te hanteer. En toe die mishandeling erger begin word, jy kon niks doen, maak nie saak wat jy doen, daar was nooit iets wat reg was in sy oë nie. Ek onthou insidente waar ons, byvoorbeeld, die tuin was altyd perfek. Ons almal het ons werk gehad, in 'n huis soos julle kinders maar gehad het, maar van 'n kindsheid af het, met die aanslag op my moeder en die aanranding,
het ek begin besef dat ek glo nie my moeder gaan ouer as 30 jaar oud word nie, en ek glo nie ons kinders gaan eers ons eerste jaar in laerskoolloopbaan beleef nie, en die kinders wat nou ouer was, of al klaar deur die laerskoolloopbaan was, soos my ouer suster en dit, gaan nie eers hulle senior jare klaarmaak in hoërskool nie. En as gevolg van die ontsettende dreigemente, wat naderhand die pistool uitgekom het, en wou ons doodskiet, en hy gaan ons almal oor die aarde, gaan hy ons versprei, hy gaan totale amok bring in die familie, hy gaan dysfunksionaliteit bewerkstellig, ons sal niemand mekaar wil ken ooit nie, die goede het ontsettend in jou kop gebly, en as 'n kind dink jy maar, dis maar net praatjies, en dan is dit nie 'n man wat gedrink het dat hy dronk was, wat sulke praatjies gepraat het nie, dis 'n man wat heeltemal nigter was, maar as hy so 'n paar whiskies ingehaat het, en 'n paar biere, dan was dit baie erger. Ek het altyd gevrees, as hy 1 bier in het, of 1 drankie in het, dan begin jy besef, hier begin goed nou gebeur. Daai vrees moet verskriklik vir 'n kind wees. Ja, die eerste insident, die vrees waarvan Deon praat, die eerste insident onthou ek soos daglig. Ons genooi na een van my ma se niggies se troue toe in Benoni in 'n stadsaal. En die aand het goed verloop, ons het so toe gegaan, geordende mense, ordentlike mense. Die familie was baie geordend en ordentlik. En die volgende oomblik word ons uitgeruk uit die stadsaal uit. Dringend moet ons huis toe gaan. En daai jaar het nog huurmotor gery. Dit was die vervoermiddele van busse en huurmotors. En die huurmotor het ons afgelaai by die huis, en voor my ma nog by die voordeur gekom het, so in die aanloop van die paadjie na die voordeur toe stap hy al die eerste ou, en hy begin aanslaan, net daar. Die kinders hardloop, ons is verward. Julle sien dit. Ons sien dit duidelik. Al die kinders was toe daar in die huis, ons hardloop elkeen na sy kamer toe, en jy wil net wegkom. En jy het genoeg maar 'n paar klappe, want jy is nog gewoond aan dit gewees, maar dit was die eerste ergelike optrede, wat ek besef het dat, ons gaan dit nie maak nie, die man gaan ons doodmaak. En naderhand het almal weggehardloop, my sissies hulle almal. Ek was alleen in die huis agter, onthou ek is 'n seun, en ek het daar die Onse Vader gaan bid. So jy het al klaar daai begeerte gehad om uit te reik na... Geweet daar's 'n God, want my moeder het oor dit gepraat, nooit my vader nie. In elk geval het ek die Onse Vader begin bid, en naderhand het ek gewonder waar is hierdie Onse Vader. En naderhand polisiemanne gestuur na die huis toe. En naderhand die byle uitgehaal, hy gaan haar opkap. Sy moeder was daar, sy het hom gesmeek, asseblief, moenie boetie. En hy het aangehou, en hy het haar geslaan, seker tot 3:15, 4 in die oggend, nooit gestop nie. En uiteindelik het die polisie gekom, hy het hulle teruggedruk in die vangwa, en gesê, gaan roep vir my die kolonel en die generaal. Ek het regtig gehoop die polisie kom. Al was dit dan die demsele wat so oor kan die pad gebly het. My sussie het almal so toe gehardloop. Ek het gehoop dat iemand kom om ons te hulp te snel. Iemand gaan red, die dominee iemand. En niemand het gekom nie. En daai ontsettende vrees. En daai oggend na alles stil geraak het in die huis, uiteindelik het ek gedog my moeder is dood. En ek het gaan kyk en sy was nie dood nie. Maar sy was pikswart gewees, hy het gesteek met 'n mesel in die nek. Hy het al probeer doodmaak op die beste vermoë wat hy kon. Ons was sonnaskool toe sy teruggekom en sit aan die tafel. Dit moet vreesaanjaend wees vir 'n kind. Dis seker iets wat jy nie uit jou kop uit kan kry, is daai gesig, daai beeld nie. Ja, daai weet die ding wat ons die meeste ontstel het vir my as 'n seun was, nou sit jy aan die eettafel, jy mag nooit aan die eettafel gepraat het, want die familie het aan die eettafel gesit. En toe ons kom met hy doodstil gesit, niemand praat nie, my ma is pikswart, jy kan sien haar oë is bloedrooi, jy kan sien hoe sy van die bloed in haar hare, en hy sit daar en hy het geen emosie getoon nie, en sê net ek is jammer ek het gedoen. En dan daai jammer het jy gehoop regtig, daai jammer beteken baie. Daai jammer het nooit gestop nie, dit het aangehou daarna. En soos my kinderlewe aangeloop het, sou ons byvoorbeeld gaan visvang het, na ons baie verhuis het, kom ek sê net dit. My ma het by doeners geboer, so ligte insaadjie wat ek wil sit. Sy het doeners gehad en eiers, het sy self gedoen en so voort. Mense maar hard gewerk, ons het vrugtebome gehad en dit. My pa het altyd gepatrolleer, geïnspekteer sonder met sy das aan. En as daar iets uit plek was, het almal pak gekry. En hy het ons geslaan dat jy jouself benat en jouself bevuil. Hou in jou enkels vas. My sussie, ons almal, hy het ons geslaan. Ja, en jy moet die latte self gaan pluk. Ek gee ook knipmes, gaan sny het af. Daai jare vir julle wat verstaan, was daar 'n privatlaning gewees. Daai latte was ontsettend by, maar anders soos 'n peperlat. Hy breek net nie. So jy sny jou eie lat. Jy sny jou lat. Bring dit een terug, toe sy dit ding, toe slaat hom op my stukke, toe sy gaan pluk my 3 latte. Toe pluk ek seker so dik soos my duim, dat ek hulle sny. Maar nou weet jy nie wat se dikte is reg nie. So kom ons pluk hulle maar dik en dan
of die dood tree vinnig in, of Ja. jy weet nie wat hy gaan doen nie, miskien gaan hy besin. Ja. En wagtig waar, hy sla daai lat op by ma se hand, om uit die kamer uit kom ruk en ons kom red. Ja. En dan gooi jy net daar op sy kop neer, terwyl jy aan jou voete vashou so, dan gooi jy net neer. Hou jou onderste bo net. Hou jou onderste bo, slaan jou tot hy moeg is. Ja. Nie tot jy moeg is nie. Ja. So, nadat ons maniere gevind om die kinders te beskerm, want hy het gepik. My boetie was nou sy oogappel gewees, ek bedoel dit in 'n mooi manier. Ons het hom ook beskerm omdat hy 5 jaar jonger was. En sy ek onthou eendag het ons 'n takkie gebreek, waar hy met my broer met 'n fiets gery het in die jaar en hy het 'n pruimboom se takkie afgebreek. Dis al. Hy gaan inspekteer wie hy tak gebreek. Ons gedog is niks, sê dit is kinders, jy weet iemand enige kan 'n takkie breek. Ek sê toe sê hy praat, ons sê toe niks, hy sê ek slaan almal. En ieweslik sê my sussie nee, dit is Boetie en Naomi, gaan my Boetie genoem. Ek dink ek sê net vraag kos van die pak slaan. Ja. Wat 'n ander rand. Dit was ontsettend vir 'n pruimtakkie. Ja. Maar so het ons broer probeer beskerm. En so ja, daarna moet my ma kom en dan hierdie vloer skoonmaak en alles jouself, daai humiliering wat saam met dit gepaard gegaan het. En daai ons spesifiek daai dag na ons geslaan oor jou pruimtakkie. Het my sussie lekker in die bad gesit, geruk op my enkels, ek kon nie eens plat sit nie. Die dubbelhou wat hulle getel het, saam met die dubbelhou 48 houe. So net op my rug, so geswaal was ek. En naderhand het ek nie gehou niks net. Ja. Dit swaar geword en ek het naderhand 'n voorneme geneem dat ek gaan nie hou niks vir jou wys. Ja. En naderhand daai met my lewe geloop. Hy sê hy sal my wys. En naderhand die vuishou begin kom toe ek al 9 jaar oud was, by die vuis begin slaan, dat ek oor die vloer skuif en die ander aan met my ander suster wat hy haar arm gebreek het met 'n besemstok soos hy almal geslaan het. Sure. En In die aand as jy slaap, hoe gaan slaap jy? Is jy net 'n bietjie bang gewees in die aand dat jou pa sal jy weet, as ek mag vra, is ja, dit ja. jy vra 'n lekker vraagie. Later in my jare na my pa uit die huis uit as ons aandag 'n bietjie oor dit wy, het ek nie geslaap nie, want hy het gesê as jy slaap gaan ek dit doodmaak. So ek het baie keer dat ek jou pa het gesê jy moet doodmaak. almal doodmaak. So ek het 'n uur geslaap aan. So jy kan nie regtig aan die slaap raak. Ja. Soos 'n kind, so 'n normale kind, ma en pa tik jou in, jy gaan slaap en jy. Ek het dit glad nie Ja. geken nie, Deon, glad nie. So die hele tyd in vrees geleef wat ontsettend was. Maar die vrees het naderhand vir my nie vrees geword nie. Ek het begin 'n haat ontwikkel teen my vader, dat ek my vader absoluut gaan doodmaak as ek groot is. My ambisie het dit geword dat niemand wil jou aanvat nie en ek gaan die familie red. Hoe het jy later in jou lewe met dit tot vrede gekom? Of het jy op 'n punt gekom waar jy dit heeltemal, maar ek probeer nou dink, ek wil nooit in 'n posisie nie, maar iemand wat nou, baie van die mense wat vandag kyk en luister is dalk in 'n posisie waar wat hulle sê, hoe kan ek net die ding nie gaan slaap en hierdie beelde sien en Dit is alles oor vergifnis. wat is jou opsomming en jou nagedagte oor hoe kom jy op daai punt kom van Of vir die mense sê wat daar buite is, dit gaan oor vergifnis. God kom en hy sê ek kan nie vergewe as jy nie vergewe nie. Maak die saak, ek het al die fasette van die lewe probeer volg. Of jy nou psigiaters gaan sien en mense, dis tydelike oplossings, maar God bring vrede, want ewen God sê, vrede bring ek aan jou, nie soos die wêreld gee, maar 'n vrede om te bly. Ja. So wat ek gedoen het, ek het die Here leer vind op 28 Februarie 1976, as 'n jong man van 18, en my broer beleef, waar my pa 'n vrou verkragt het, hy stronk toe vir 5 jaar. Maar ek het op 'n keer gekom, my lewe het verander, op ouderdom van 40, het ek 'n afspraak gemaak met my pa raakloop, en ek vir 5 ure gesit met hom, en hom gesê dat ek stel hom vry, want God sê wat verbond is op aarde is verbond in die hemel, en wat vry is op die aarde is So vry jy in die hemel. heeltemal dit daai Absoluut. dis vir elke ou die eerste belangrikste. Belangrik. En ek moet sê, na ek hom vrygestel het, was ek absoluut 'n vry man. Vandag as ek oor daai man praat, soos ek tereg sê, het ek gesê, mag die Here hom vrymaak, en ek hom sê, ek is jammer dat ek nie 'n seun was wat jy wou gehad het, soos ek gedink het nie. Maar ek vergewe jou, ja. Nico, jy het 'n ontsaglike storie. As jy bemoedig was deur vandag se getuienis, stuur gerus vir my 'n e-pos, 'n SMS of 'n WhatsApp boodskap. Die video van vandag se getuienis is ook op die My Story, My Testimony Facebook bladsy. So as jy graag die video van vandag se getuienis wil sien of deel wil wees van die Facebook
My Story, My Testimony getuienisgroep, stuur gerus vir my 'n e-pos en ek stuur vir u 'n skakel waarop u kan klik om u direk na die Facebookgroep te neem. Die e-posadres is radiomystorie@gmail.com. En die selfoonnommer waarop jy 'n SMS of 'n WhatsApp boodskap kan stuur is 073 017 6808. Sien jou weer volgende keer op My Storie.